Goeiedag mense, ons het jou potgieterie. Ek wil vir julle sê, ons kom deur 'n moeilike tyd die laaste ruk, so baie keer gelyk of ons dit nie gaan maak nie. Maar weet jy, daar kom dinge mense pad langs, my oorwinning lê in Jesus Christus. Dit is 2 dae voor ons opening, dat ek nou skielik hierdie operasie moes ondergaan. Maar môre is ons opening, ek het vanmôre my eerste tree gegee weer. Môre gaan ek preek en ek wil vir jou sê, moenie lê vir jou onderkry nie. Ons is meer as oorwinnaars deur Christus wat ons die krag gee. Daar is menslike dinge wat gebeur, as natuurlike dinge wat gebeur. Dit nooit laat jou onderkry nie. Ons is meer as oorwinnaars, soos ek gesê het, deur Christus. Ek glo ek gaan nie opstaan en ons gaan vir die koning van die koningsarbe, ons gaan vir die koning baie beteken. Die Here gaan ons gebruik om vir sy werk baie te doen. So ek sê dankie vir almal van u se ondersteuning, die almal se sterktewensings, die almal se bemoedigings, die almal se gebede. Almal se hulp, almal se bydraes. Ek waardeer jul meer as ooit van tevore, my eie gemeente. Julle stops, ek kon nie vir meer gevra het of vir beter gevra het nie. Waardeer julle almal en ek sien uit daarna. Ek word nou ontslaan en so gaan ons die werk van die Here doen. Die Here seën u, groete van my. Pastor Jou Potgieter, tot ziens.